There's just a tangible anointing that shadow of a doubt that God is busy touching somebody this morning. I don't know what you have coming for this morning. I don't know what your circumstances this morning. I don't know how your week looked like last week, but I know that the God that we serve is the same yesterday and today and forevermore, because He is the everlasting Father. He is the healer. He is our deliverer. He is our Prince of Peace. The Bible says He is Jehovah Shammah, or the all-sufficient one. Ho, ho, ho. He is all-sufficient for you this morning. He is all-sufficient for me this morning. Oh, hallelujah. Kom ons gee die Here so 'n prys this morning. Oh, hy is waardig vanmôre. Oh, you may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. I greet you this morning in the wonderful name of Jesus. And those that are on the air this morning, we welcome you this morning in God's presence. Hallelujah. Vanmôre weet ek nie waar om te begin nie. There's such a presence, a sweet anointing in this place. Oh, it feels like that we are surrounded by the angels of the Lord, the ministering angels that's here in this place. Hallelujah. Hallelujah. Here ons prys U vanmôre. My word this morning, en ek wil gou net vinnig vir Leonore vra, ek weet nie of jy vir my afgeluister het of die Here afgeluister het wat hy vir my gesê het nie. Maar van dit wat jy getuig het, is in my boodskap vanmôre. Nou weet ek, het lanklaas het ek my vrou gehoor so sing soos sy vandag gesing het. Nou ek kan nou nie sing nie. Ek sing falsetto. Maar jy weet, wanneer jy vir die Here iets vra, pas op dat hy dit vir jou sal gee. So ek het destyds het ek gebid en ek gesê, Here, jy moet vir my 'n vrou gee wat kan sing, van ek kan nie sing nie. Nou ek weet nie van julle, wie van julle het al gehoor 'n pastoor wat hy kan sing nie. Maar prys die naam van die Here, hy het vir my 'n stem gegee wat kan sing. So ek wil gou net so vir julle net so 'n klein stukkie vertel van Letitia, nee. So ek was geïnvite om te gaan preek by 'n kerk. Jy weet daai ou Pinksterkerke, waar die vrouens se rokke hierso by hulle enkels is en die hoed wat hier so in hulle oë sit, en ek gaan preek toe daar en ek hoor die stem, Vaderland, jong. Ek wil opkyk en ek wil ook nie opkyk nie. En ek sê, Here, daai klink soos die vrou wat ek wil hê. En kyk, sy is in alles swart is sy aangetrek en sy sing. En sy was die lead worshipper gewees. En ek dink, ek moet 'n move maak. Julle weet mos as jy nou jong is, dan moet jy nou voor iemand anders gaan kom. En toe vind ek agterna uit, maar daar is 3 ander jong manne wat ook agter dieselfde vrou is. Maar ek sê vir u, prys die naam van die Here, ek het ingetree. Halleluja. En na 23 jaar sit ons nog steeds by mekaar. Is hierdie God die wonderlikie. Halleluja, prys sy naam. Halleluja. So, die van julle wat nou nog nie getroud is, en ek praat nou ook sommer saam met my babatjie. Kyk, jy moet vir die Here vra, my kind. Jy moet nie net vat en gryp nie. Vra vir die Here. Amen. So my word this morning is out of the book of Luke 19. From verse 1 and 10. And I believe this morning that God is about to pass by somebody. He's about to passing by somebody. And it is for you and I either to reach out to him and say, Here, wag net eers hier by my, voordat jy verder gaan. Many times when we are not sensitive to the Holy Spirit, then you can miss the very blessing that God wants to give you. You may miss the very breakthrough that you need in your life because you let Him pass by. The psalmist sê, moet nie verby my gaan nie, Heer. Moet nie verby my gaan. Stop net hier en praat saam met my. En ek vertrou vanmôre dat die Here saam ek en u sal praat vanmôre. Halleluja. So dis die storie van Zacchaeus. Zacchaeus. Nou hy was die kleinste man gewees. Maar ek wil net so vir u net so ietsie aan touch. So in vers 18 praat die Bybel van die ryk jong man. Nou jy weet, as jy mooi gaan, dan sal jy verstaan dat almal was 'n naam genoem gewees, maar die ryk jong man is die enigste een wat die Bybel nie 'n naam voor gee nie. En die Bybel sê dat hy kom na Jesus en hy vra, hoe kan ek saam met jou stap, man? En die Here sê vir hom, Heer jou Vader, jy het my gebooie hou, eer jou vader en jou moeder, jy mag nie steel nie. En hy kom en hy sê, maar ek het almal daai gedoen. In my jeugtyd het ek alles daai gedoen. En die Here sê vir hom, oké, dan is daar nog een iets wat jy moet doen. En ek dink menige kere is ons soos hierdie ryk jong man. We want the glory, we want the power, but ons wil nie neerlê wat ons moet neerlê nie. En die Here Jesus Christus sê vir hom, volg my. Verkoop alles wat jy het en volg my. Wat is daar wat jy moet aflê? Wat is daar wat jy moet eenkant sit om vir hom in gees en in waarheid te volg? Die Bybel sê dat hierdie man was bedroef geweest en hy het weggestap. He missed the very blessing of God. Kyk, hy kon 'n disipel van Jesus gewees het as hy net gesê het, ja Here, so sal ek maak. Dan is daar nog 'n man. Hulle het hom genoem Blind Bartimaeus. Hy het langs die pad gesit. Hy het nie rykdom gehad soos hierdie jong man nie. Hy het nie weelde gehad nie. Hy was arm. Sy klere was stukkend gewees. En die Bybel sê dat hy sit daar teen die pad en hy hoor Jesus kom verby en die crowd en hy skree, Jesus, Son of David, have mercy on me. Ek wil hê jy moet sien die teenoorgestelde van die ryk jong man en hierdie man wat in armoede is. Hy het nie vir die Here gevra, gee vir my geld, gee vir my weelde, gee vir my 'n huis of dit wat ek nodig het nie. En die Bybel sê dat die crowd sê vir hom, hey, hou jou mond man, jy maak geraas. Jesus is besig met ander dinge. Maar die Bybel sê hy skree al hoe harder, Jesus, Son of David, have mercy on me. You see, sometimes dan moet ons net vergeet van die crowd wat rondom jy is. Soms moet jy net vergeet van al die stemme wat rondom jy is en dan moet jy net luister wat die stem van die Here vir jou wil sê. Die Bybel sê en Jesus hoor hom en hy vra hom, wat kan ek vir jou doen? Hy sê, ek wil net sien. Just give me my sight. That's all. Ek meen, as dit ek en jy gewees het, en ons weet dat die Bybel sê dat the cattle on thousand hills and all the gold and silver belongs to God. Here, gee vir my so 'n groot stuk grond, man. Van Somerset West tot binne in Hermanus, gee vir my so 'n stuk grond en al die beeste wat daar kan wandel. But he said, I only want to have my sight. Jy sien, die oë is so belangrik vir ek en u. In die natuur, sodat ons kan sien, wat sowel as in die geestesrealm. Is dit so belangrik? Because the eyes are the windows of the soul. Maar nou kom ons by hierdie man met die naam van Zacchaeus. Nou kyk, as ek nou moet 'n vinnige opsomming maak hierso. En ek soek nou as 'n gees. Kyk, dan sal ek nou die kleinste man moet ek maar nou sê is Nikki. Okay, sy naam is nou nie Zacchaeus nie. Maar as ek nou vir Chris hulle almal hierso voor my sit en Nikki moet agter hulle staan, sal hy niks kan sien nie. Hy sal nie vir my sommer kan sien nie. Because sy visie sal geobscure wees. Maar luister, wat sê die woord van die Here? Hy sê Jesus entered Jericho and made his way through the town. There was a man there named Zacchaeus. He was a chief tax collector. Luister wat sê die woord van die Here. Hy sê hy was die chief gewees. Hy was die groot kokkedoer. Nou as ons weet, Matteus was ook 'n debt collector gewees. Hy was ook 'n taxman. So dit wil sê dat Matthew moes seker maar vir Zacchaeus gewerk het, van hy was die chief van hulle gewees. En jy weet, as jy 'n chief het, dan het jy mos nou alles. Jy het die mooiste paleis, jy het die mooiste kar, jy het alles wat die beste is. Jy loop met daai, as jy nou iemand wil soek, as jy nou iemand nou kyk, as ek nou praat van ons geslag, die kleurling geslag. As jy die manne loop met die honde, ek sê sommer alles hondekettings, man. Hy goue kettings, daar hang hy ding hierso. Hy het 'n groot kruis wat hier voor sy ding is. Hy het al vyf van al 10 van sy vingers is vol. En dan die ander ding, dan sien jy sy hele mond is vol goud en daar's rubies op sy tande. En as jy nou 'n naam by daai ou wil sit, dan gaan jy sê daai ou is 'n drug lord. Sê jy? Hy is die man wat die geld het. Hy bestuur die pak. En so was Zacchaeus gewees. Hy het alles gehad. En die Bybel sê in vers 5 sê, "When Jesus came by, he looked up at Zacchaeus and called him by his name." Sien, Jesus het sy naam geweet. Alhoewel hy het hom nie in die natuur geontmoet het, but he knew who Zacchaeus was. Ek wil vir iemand sê vanmôre dat die Here ken jou naam. Hy weet wie jy is vanmôre. Daar is niks wat ek en u kan wegsteek van hom nie. Halleluja. En hy sê vir hom, "Luister Zacchaeus, quickly come down. I must be a guest at your house." Ek moet nou saam met jou wees vandag. Nou luister, as ek nou vir Johan vandag moet sê, "Luister Johan, luister. Kyk, ek kom na jou huis toe vandag, gaan lunch het saam met jou." Johan gaan mos vir my kyk, "Pastoor, is jy lekker in jou kop? Ek het mos nie vir jou ge-invite nie." Dit is die natuurlike mens wat dit gaan sê. Dan gaan hy sê, "O, oh, die man is voorbarig, jong." Ek kyk hoe voorbarig was die Here gewees. Die Here sê vir Zacchaeus, "Luister, ek kom na jou huis toe. Ek gaan 'n maaltyd by jou huis hê." Zacchaeus didn't invite him. Jesus invited himself. But you see, there was a plan and there was a purpose. Because God knew that something had to happen in the house of Zacchaeus. Sy het so mooi gesê vanoggend dat die Here is 'n intentional God. He is intentional. And Zacchaeus quickly climbed down and took Jesus to his house in great excitement and joy. But the people were displeased. "He has gone to be the guest of a notorious sinner," they grumbled. Meanwhile, Zacchaeus stood before the Lord and said, "I will give half of my wealth to the poor, Lord, and if I have cheated anyone on their taxes, I will give them back four times as much." And Jesus responded, "Salvation has come to this house today, for this man has shown himself to be a true son of Abraham, for the Son of Man came to seek and to save those that are lost." Die Here seën sy voorgeleesde woord vanmôre. So ek het 'n titel geskrywe. What are you willing to humble yourself this morning? You see, you cannot hold on to your pride and expect to encounter Jesus. So what are you willing to humble yourself this morning? Ek weet, toe ek hierdie skrif lees, Besef ek daar so baie van ons wat dit mis. Die Here roep ons, maar dat is ons nog steeds stil swyg. Ek dink aan Samuel toe die Here vir hom roep toe hy nog 'n kind was, 'n jong seun was. Het hy na Eli toe gehardloop, want hy het gedink dit was Eli wat hom geroep het. Die Bybel sê hy het hom 3 keer geroep en Eli sê vir hom, luister, as jy weer daai stem hoor, weet dat dit God is. Al wat jy moet sê, Here spreek. U dienskneg luister. Hoeveel keer het hy saam met ons in die nag ingepraat? Vir ons wakker gemaak en gesê, hey, staan op en bid. Bid vir die een en bid vir daai ene. Here, nie nou nie. Sy het vanmôre gesê, sy kry te koud. Sy kan nie nou opstaan om haar boek te kry nie. En menige kere dan bekom ons soos dit. Dit is menslik. Jy kan nie daarvan, asseblief moenie vir jou te heilig hou vanmôre nie. Menige kere doen ons daai, ja, ek vat nie net ek op bers en trek jy hom nog dieper oor jou kop. But Jesus wants to commune with you. En dan wonder ons, hoekom trek ek so 'n bietjie swaar? Because you are not obedient to the will and to the call of God. You see, church, we are living in a generation that is obsessed with image. People will spend hours making sure everyone think that they are successful, they're happy, they are wealthy and strong, whilst secretly they are broken, they are empty, they are addicted, and they are dying spiritually. You see, Jesus was entering Jericho. And the Bible says that the streets were crowded. Daar was nie net 5 mense of 10 mense nie. Daar was honderde gewees. En hulle het die Here Jesus het hulle omsingel. You see, people has gathered around him because everyone wanted a piece of him. They wanted to see him. Sommige was daar gewees uit nuuskierigheid. Sommige was daar gewees because they wanted something from him. Some came because they needed healing. They really needed a touch from him. En dieselfde is dit in die grootheid van die kerken. Baie kom na die kerk toe because som van hulle wil gesien wees. Kyk my suit vandag wat ek aan het, man. Ek is so bly dat Voice het hier daai ding waar al die pastore en die profete sit hier voor in die kerkie. Prys die naam van die Here. En kyk, en as hulle almal daar so sit, dan is daai manne is deftig. Jy weet sommer wie is die apostel, jong. Jy kan hom sommer uitken. En as daai manne eers daai klomp togas aan het, woe, Jesus. You can wear, jy kan maar allerlei togas dra. But if you don't have the presence of God, if you don't have the anointing and the Spirit of the Lord within inside of you, dan is jy maar net soos 'n leë blik. En hulle sê leë blikke maak die grootste lawaai. Hulle praat oor die mic spoeg spat, maar daar is niks. There's nothing that you can grasp. You see, you need to have an encounter with this great God, Jesus Christ of Nazareth. You see, yet they lacked the one thing money could never purchase. Sien, geld kan alles koop. Jy kan 'n kar vir jou koop, jy kan 'n huis hê, jy kan alles koop. But there's one thing that you cannot buy, and that is peace. Jy kan nie vrede koop nie. Jy moet die vredemaker by jou hê om vrede te kry. Because vrede is verniet. You don't have to pay for it. Because the price was already paid on the cross of Calvary. Die prys was al reeds betaal. So peace flows like a river within you. But you got to have the peacemaker. You see, this man named Zacchaeus, He was successful. He had everything that he needed. But there was still something empty inside of him. There was still a void within him. Daar was iets wat hy na gesmag het. En hy het al oral gegaan. Ek dink hy was al by die Sadducees en die Farisees, maar niemand van hulle kon vir hom niks gee nie. Hulle kon nie vir hom die antwoord gee dit wat hy nodig het nie. Hulle kon nie die leemte in sy siel vul nie. You see, Zacchaeus wasn't simply a tax collector. Die Bybel sê hy was die chief van hulle. That means he had power, he had influence, and he had connections. He had all the luxury that money can buy. En die geld, die Bybel sê die geld het deur sy hande gevloei. As hy nou na jou huis toe gekom het en sê, luister, jy moet 50 pond gee, jy kan nie vir hom 20 pond gee nie. Jy kan nie met hom negotiate nie. Hy wil hy 50 pounds hê, want hy weet wat hy 50 pounds vir hom gaan beteken. Hy het almal dit gehad. But yet, despite all of that, he still wanted to see someone. He still wanted to see something, because he still needed something that was missing in his life. And he wanted to see Jesus. Jy sien, in die Romeinse tyd, as jy ryk was, sê hulle dat die ryk mense nooit gehardloop nie. Jy sal nie vir hulle sien hardloop nie. Hulle stap. Hulle stap hulle met hulle hande so. En jy sal sommer weet wie daai man is. Jy sal weet wat hy besit. Because hulle moet stap met hulle neuse op. En as jy 'n beggar is langs die pad, dan sal jy net soos 'n linker of 'n regter oog gee en dan stap hy net verder aan. Because he will never communicate with the poor. Maar luister, hoor wat sê die woord van die Here. He said, because money had never healed his soul. Some of us we have been chasing promotions, we have chasing businesses, we have chasing the monies, we have chased after material things. And I don't say that it is wrong, because the Bible says that He has given us the ability to create wealth. But wealth must not become your focus point. Wealth must not become your God. You see, all these things, yet every achievement leaves a void. Because there's a place inside everyone, every person, that only Jesus can fill. I cannot fill that. Whatever you need, I cannot fill that. But there is one whose name is Jesus. All that you have to do is to bow down and call upon His name. You see, Ecclesiastes reminds us that God has placed eternity in the hearts of men. You see, we were not created for wealth. We have not been created for one another, but you and I have been created for God and for God alone, not merely for success. You see, the crowd will always stand between you and Jesus. Die Bybel sê dat Zacchaeus was in die kant gewees en die skare was hier gewees en Jesus was daar gewees. So there was a crowd that was standing between him and Jesus. So they avoided him to have contact. But Zacchaeus decided, luister man, julle kan maar nou almal hier so staan, but ek gaan julle vandag 'n ding wys. Die Bybel sê, and Zacchaeus started to run. Where are you running to? Where are you running to? He ran until he found the sycamore tree. Hey, what tree must you climb today? Watter boom moet jy vandag klim om by God uit te kom? With all his wealth, het hy vir homself foolish gemaak. Sometimes you just need to become foolish for Christ. Sometimes you must forget about the crowd that's around you. Forget about the neighbor, forget about the family that's around you, the murmuring and saying this and that and that. And Sister Anna said that van jou, and Broer Dinge said that van jou. You got to forget about that. Don't let the crowd become between you, the stumbling block that stands between you, or the wall that stands between you and God. En die Bybel sê en Zacchaeus hardloop. Ek dink hy het vir homself gesê, julle gaan nie vir my bied vandag nie. Ek gaan julle vandag 'n ding wys. The Bible says he climbed the sycamore tree. En hy het daar gesit en hy het gewag. Ek gaan my kans kry. Ek gaan hom sien. You see, when the Holy Spirit is in your midst, the Holy Spirit will orchestrate everything, man. The Spirit of God will orchestrate it for you to be at that place, to sit at that table. Hallelujah. Because the Spirit of God knows already that Jesus will be here. And while you're sitting there, hallelujah, hy weet dat die Here daar gaan kom. Hallelujah. En hy gaan jou kom aanraak. Hy gaan vir jou gee dit wat jou hart begeer. Hallelujah. The crowd came for all things. Vir allerlei goed het hulle gekom. But yet they were an obstacle. They were the obstacle, the greatest obstacle that your destiny is the voices. The voices of lies that uttered by people. That you will never change. And they will always remind you of your past. Hulle sal jou nooit vir jou wys na môre toe nie. Hulle sal jou nooit verwys na vandag toe. Die Here, my broer, die Here gaan vir jou. Kom ek staan in agreement saam met jou. Kom ons bid, man, en ons vertrou God dat hy hierdie omstandigheid vir jou sal omkeer. Nee. They will never do that. Hy sal weer. Hy wil weer gesien wees. Hy dink hy is die Here se blue-eyed boy. But you see, the more you listen to the voices, the more that obstacle will grow bigger and bigger. En dan sê jy ook vir jouself, maar hoekom kry ek hier 'n deurbraak nie? Hoekom kan ek nie deurbreek nie? Nou watter stem luister jy? Watter stem jy luister jy? Jy sien, Zacchaeus kan geluister het na die mens. Hy kon afgeklim het. Hy gesê, ag, dit is seker maar nie my dag nie. En menige kere dan sê ons dit. Ag man, dit is nie vir my bestem nie. Dit is nie God se wil vir my lewe dit nie. That is the lie of the enemy. Because he wants to prevent what God wants to do in your life and in my life. And some of us are sitting here today allowing the opinions of people to determine the direction of our lives. Ek bid die Vader dat ek nooit vir my kinders sal sê dat jy moet dit doen en jy moet dat doen en jy moet dit doen. We can never direct our children or our children's children what to do in life. You see, they need to make their decision where they want to be and who they want to serve. But I will never stop telling them there's only one God. There are no different gods. There is different gods, but there's only one true God. And his name is Jesus. He's the way, the truth, and the life. My second point is, you see, Zacchaeus Die Bybel sê hy was klein gewees in stature. Ek weet nou nie of hy nou hoe maar hy was en hoe vet hy kan miskien 'n dampie ook gewees het. But the Bible says Zacchaeus was small. His limitations was real. He couldn't change his height. But he refused to let his limitations become his excuse. What excuses are you making today to meet Christ Jesus? What excuses do you have not to come to the service? What excuses have you when God tells you to go pray for this one or that one? What is your excuse? Don't let anything, moet jy laat enigiets jou verhinder om die wil en die doel van Christus in jou lewe te laat gebeur nie. Zacchaeus het nie gedink dat sy postuur of sy kleinheid vir hom gaan weghou of the Savior. The Bible says Zacchaeus was small, his limitation was real, but he couldn't change his height. But he refuses that it would be excuse. Some of us, we are limited financially. Some physically, some carry trauma, and some carry shame. But your limitation doesn't have to become your prison. For excuses never provokes or produce miracles. Sien, toe die ding met my gebeur het, kon ek ook een kant gestaan het en gesê, hoe kan ek nog hierdie God dien? Na wat met my gebeur het? Die shame wat ek moes dra van die verkrachting. How can I still serve this God? Ek kon teruggestaan het en gesê het, Here, ek kan nie meer preek nie, man. Ek kan nie meer vir iemand gaan sê dat God is groot of God is liefde nie. You see, it was a barrier for me. But I had to step over that barrier line to break through. In order for you to break through, you got to take a step of faith and move in the direction which God wants you to move. Do not let any barrier keep you back. He is the barrier breaker. He is the chain remover. Jy sien, whenever God wants to do something in a person's life, no matter who we are, there is always something that you need to do in order to reach to the point where you're supposed to be. Hy sê, ek het vroeër gesê dat Zacchaeus het gehardloop. Just think about this. As jy nou 'n government official is, dan hoef jy nêrens te hardloop nie. Jy kan net in die kar klim en jy het al die bodyguards wat saam met jou is en hulle vat vir jou van punt A na punt B toe. Because it is actually beneath the dignity of somebody that are wealthy or sits in a government position to run. It is beyond your dignity om in 'n boom in te gaan klim net om iemand te sit. Nou, as julle nou sien wanneer dit election tyd is, dan sien jy 'n horde van mense kom uit. En as die president daar optrek, wanneer hy sy vote moet gaan cast, dan is almal om die president. Because hulle almal wil 'n stukkie van hom hê. Almal wil vir hom sien. Hulle wil 'n selfie vat saam met hom. Because hulle wil gesien wees. What triggers you to have that relationship with God? Ons is hastig om popular mense te sien. Ek kan onthou destyds, dan hoor jy die prophet kom na die kerk toe en dan almal, kyk, dan is Voice heeltemal leeg, dan is daar seker net 5 mense, nê? Want almal het langs aan toe gehardloop because Prophet Warra Warra is daarso. En Prophet Warra Warra gaan vir jou so 'n woord gee. Maar ek sê vir jou, jy sit in Voice in en ek maak net 'n gelykenis van Voice, nê. Here, help my. Maar ons vergeet dat binne in Voice is daar honderde mense wat dieselfde woord het, man. Hulle self gesout in die woord van die Here. Die Here kan deur hulle praat, but I rather want to run to the next door church. En as jy terugkom volgende week, dan vind jy uit wat, of jy gaan kyk hier die livestream en jy gaan kyk as sê jy, maar my vader, hulle het dan dieselfde ding hier gepraat. Dieselfde woord het dan hier gemanifesteer. So why are you running? Why are you running after a man instead of run after the presence of God? You see, it is the presence of God that will break the bound. It is the presence of God that will take you to a higher dimension, to a higher level. It is the presence of God that will deliver you. Maar Zacchaeus het gehardloop. Hy het gehardloop. Ja, gelukkig vir Zacchaeus het hy nie gehardloop vir 'n mens nie. Hy het nie vir Ramaphosa gehardloop nie. He ran for something greater. He ran after the anointing, the anointed one. Some of us won't even lift our hands during worship. Ek kyk vanoggend so terwyl ons worship, kyk ek so oor die gemeente. And I have this awe in my spirit when I see when people lift their hands and just worship God. They forget about everything and everyone around them. It's like hulle is in 'n ander dimensie, in another world. Because of the presence. Moses sê so mooi, hy sê, "I cannot move, God, unless you move before me. Unless you move in front of me, I cannot move." You see, you cannot move unless the presence. As ons kyk in Dawid se tyd, het hulle die ark op hulle skouers gedra. Die presence van die Here was nie agter gewees nie. The presence, the Ark of the Covenant was always in front of them because it was the presence of the Lord that guided them. It was the presence of the Lord that showed them the way. Wat wys vir ek en u vandag die weg? Is it the presence of God? Or is it our own intellect? Jy sien, pride. Pride is 'n ander ding. Hy's 'n ander duiwel. What will people think? Wat sal mense sê? Ek dink ek was eendag daar so by Hannes gewees. En ons stap so daar so en daar's die twee, julle weet mos 'n pou, nê. Wanneer 'n pou mense sien, dan wat maak hy dan? Hy veer kom so uit. Dan wys hy vir jou, kyk hier so. Ek is hier so. This is my territory. And many times we become like that. Prideful. Because the anointing of the Lord is no longer there. Pride has taken over. Unless you break the spirit of pride in your life, God cannot move. Zacchaeus had to break the spirit of pride in order for him to see Jesus. What is there in your life that you need to break this morning? Wat is daar, is dit dalk siekte? Is dit dalk dinge van die verlede? Is dit dalk iemand wat jy moet vergewe? Is there something that you need to get rid of in order to have his presence? It is so imperative for us to live In the presence of the Lord. It's so imperative for us to move in His presence. So what tree are you willing to climb to humble yourself this morning? Will it be prayer? Will it be repentance? Will it be forgiveness? Will it be obedience? What would it be? En laat my dink dat Mary Magdalene sit by Jesus se voete met hierdie alabaster box. You see, there's something that God honors, and He honors desperate people. You see, Mary wanted the anointing. Mary wanted something from Jesus. En sy was op die regte plek. Die Bybel sê, sy het die alabaster box met daai dierolie het sy gebreek. And she anointed Jesus' feet. En toe wat sê die crowd? Wat sê Pieter? Hey, as jy mal. Weet jy dis 'n jaar se salaris daai? Waarvoor mors jy dit? Ons kan dit verkoop het. But Jesus says otherwise. He said she has done the best thing. Niemand van julle het nog ooit dit gedoen nie. But she did it in humility. In humbleness she did it. Because the Holy Spirit knew why she had to do that. Blind Bartimaeus, he shouted louder. Do you need to shout louder? Do you need to scream out? Do you need to tell the devil who he really is and who you really are? You see, the four friends of the lame man, they broke through the roof, the Bible says, because they needed for Jesus to touch him. They made a way where it seems to be that there will be no way. Sometimes you just need to break some things over your life, some things over your family. Oh, matakaroto setere monto setakarende. You see, Peter had to step out of the boat. Sometimes you just need to take a step up, a leap of faith, and walk on the water. To do the unthinkable thing. Die Bybel sê Dawid het gedans, hy het naak gedans voor die Here. Woe! Halleluja! He didn't worry wie vir hom gaan sien nie en wat hulle gaan sê van hom nie, alhoewel hy die koning is, but he said, I will dance. I will dance before him. Jy hoef nie in die hoekie van eensame te sit nie. Jy moet net opspring, man, en jy moet net daai musiek aan sit en dan moet jy net voor die Here dans. Jy hoef nie 'n gebed te doen nie. Your praise will bring the presence of God in your midst. You see, it's all about the presence. It is only the presence of the Lord that will make a difference in our lives. But I want you to notice something. Every miracle happened after someone ignored the voices of the lies. Forget about the voices, because the voices will just give you some things. Zacchaeus thought, I might look and sound like a fool, but I don't care. He climbed the tree. You see, and this is where everything changes. He climbed the sycamore tree. Can you imagine the laughter? Can you imagine what people are saying? Maar wat is die doel wat jy wil bereik as jy in jou boom inklim vanmôre? Wat wil jy regtig bereik? Are you after the miracles? Or are you after the presence? Are you after the anointing? Of wil jy net gesien wees? We got to know what we want from Christ. Jy sien, die Bybel sê you need to be specific what you ask God. Zacchaeus was very specific. He wanted Jesus to be his savior. And this morning, like Zacchaeus, the Bible says Jesus came and he stood by the tree and he looked up and he said, "Zacchaeus, come down." This morning, I believe Jesus is calling somebody's name. And he's telling us, come down from that tree, because I want to sup with you. I want to have communion with you. I want to fellowship with you. Do not despise the call of Jesus. He will not just come and stand by you because of standing by you. Because Jesus hoef nie gesien te word nie. Because he knows what you need. He knows what your circumstances are. He knows what you're going through. And he knows what you need. But he needs you and I to act out of faith. To take a leap of faith and step forward and say, Here, I need you. I truly need you. Don't let any voice keep you back. Don't let the crowd become the barrier between you and God. Don't let your circumstance dictate who you are and what you are. You see, we don't need to go out there and profess to every person that we are saved. We don't need to go out there and tell people that I am a child of God. Ek is 'n pastoor, ek is 'n die, ek is 'n daai, ek is 'n daai. You don't need to do that. You see, people need to see your life. People just need to look at you and they must say, I want what you have. Ek wil hê wat jy het. Because there is something that you have that is missing in my life. And that is something that Zacchaeus knew that was something. He knew that he needed Jesus. He knew that he needed to fill that void that is in his heart, in his spirit. Maybe you are sitting here today. Maybe you're sitting at your home and you're listening to this word. Let me remind you this morning that there is no one out there that can give you peace. The shalom peace of Christ. Daar is niemand wat vir jou die vrede sal gee nie. There's only one and his name is Jesus, the peacemaker. There is only one, the anointed one. There's only one that can change your circumstance around. But you got to have faith. And you got to take your faith and put it into action. Because the Bible says that faith without action is absolutely nothing. It is worthless. Be like Peter this morning and step out of your boat. Step out of your comfort zone. Be like blind Bartimaeus and shout for Jesus. Shout his name. Because by the name of Jesus, every demon in hell will have to bow down. Every circumstance that you are going through, it has to bow down. Because circumstances' name is not bigger than the name of Jesus. Above the earth and under the earth, beneath the earth, they have to bow by the name of Jesus. Zacchaeus het tot homself gekom. Sien, soms moet ons tot onsself kom. En sê, yes, I really need Jesus. I really need a touch of his power, of his Holy Spirit. I really need a touch of his presence. En wanneer ons tot onsself kom, Ek sê, dan breek die Here deur, man. Dan breek die Here daai kettings. Daai band wat oor jou is, daai ding wat jy jaar in en jaar uit deurgaan, dan kom hy dan, oh, matokoroto shataramandesete. Sien, kanker het gedink, hy is my God. Van wanneer ons hoor kanker, dan dink ons, oh, dis die einde van die wêreld. Ek gaan seker oor, nou is jy nog so nuuskierig, nee? Dan gaan jy op Google. Dan Google jy nou. Jy het dit soort kanker, hoe lank kan jy nog lewe? Ek dink toe ek nuuskierig was, toe ek gaan lees, toe sê dit, oh, so 5 tot 10 jaar. En ek besef mos, but there was somebody that prayed a prayer. Oh, hallelujah. Do not be intimidated of your circumstance. You cannot let your circumstance dictate your way, your life. Ek kon gesit het, ek dink die eerste dag toe was ek Here help my. Die eerste call wat ek maak was vir my vrou, gesê, o Here Jesus, my vrou, dit is wat die dokter sê. Nou dink ek, nou sit ek nog met die saak, Here help my, man. Nou kom die demoon nog en hy kom vat nou my lewenswys, wil hy nou sommer nou net hierso laat verbygaan. En nou kom my vrou, netjies, kom sy van die werk af. En dan whisper sy, all you need to do is to believe that by the cross of Jesus, the price was already paid. Sickness has no dominion over you. Hey! Kyk, as jy so 'n voice in jou oor hoor, man. Kyk, dan moet jy vir jou, kyk, vir alles jy 'n man is, dan moet jy vir jou sterk hou, jong. Dan kan jy net nou hier so insakkie. You see, sometimes you just need to make a decision, Johan. You just got to make a decision and say, no more. These are the lies of the enemy. Zacchaeus het dit besef. That I'm not going to be intimidated by the crowd. En die woord van die Here sê, en toe Jesus saam met Zacchaeus gaan na sy huis toe, toe het die crowd almal gemurmur. Kyk, nou gaan hy saam met die sondaar. Dan gaan hy na sy huis toe. Is hy reg in sy kop? Because hulle was die holies of holies mos gewees. Hulle was nou beter as Zacchaeus gewees. Die wêreld dink mos altyd hulle is beter as die kind van die Here. Hulle het dit gemaak. Ons het dit nog nie gemaak nie. But they don't have what you and I have. We have Christ, the hope of glory. Dit is wie ek en u het. Zacchaeus het dit besef, dat hy het hom nodig. But Jesus het hom nie gesê, ag man, dis maar net wat jy, I have a mission that need to be accomplished. Die Bybel sê, when Jesus came to Zacchaeus' house, dit was nie net Zacchaeus wat salvation gekry het nie. Die Bybel sê it was his whole household. Jesus blessed his whole household. And this morning Jesus is coming to your house. He wants to abide in your house. He wants to have communion with you this morning. He wants to bless not only you, but he wants to bless your entire family. No matter van die seun of dogter wat weggestap het, they still fall under that same grace. Hulle val onder daai selfde genade. Because they are part of your household. And I want to encourage you this morning. Do not let him pass you by this morning. As he walks through these tables this morning, don't let him pass you by. Be like the woman with the issue of blood and say, if I can only touch the very hem of his garment, I will be made whole. She didn't think about the people around. She knew that she was in the wrong to be outside, because destyds moes jy binne gewees of jy moet geseparate gewees het van die volk, because die bloedvloeiing was iets onrein gewees. But she said, if I can only touch him, just the hem of his garment. She had faith. She believed that when she will touch his hem of his garment, then she will be whole. Sometimes you just need to press. And even if the crowd come closer and closer, you got to press and press and press and say, I want to touch him. I want to get that anointing. I want to get that power that flows in and through him. I want to encourage you, church, don't give up. Don't give up. Al lyk dit vir jou hoe donker vanoggend. At the end of the tunnel, there is a light. Don't you understand with me this morning? I believe that we serve a God of miracles. I want you to open your hands and just receive this morning. I want you to just repeat this after me. Lord Jesus, I refuse to remain hidden in the crowd. Today I lay down my pride, my reputation, my excuses. I choose to pursue you with all of my heart. Search me, Lord. Cleanse me and restore me. Come into every room of my life that I have kept close. Let my family see Christ in me. Let my workplace see Christ in me. Let my church see Christ in me. I declare that today, salvation comes to my house. Every chain of pride, compromise, fear, and spiritual empathy is broken in the name of Jesus. I will not miss my divine visitation. In Jesus' name. Amen. I say amen. Hallelujah. I declare this morning that this is a season of divine visitation. Every hungry heart will encounter Jesus. Families will be restored this morning. Hidden soul will be exposed and healed this morning. Men will become godly leaders again. Women will rise in faith. Children will return to the Lord. What has been lost will be restored. For the Spirit of God is awakening hearts this morning. And no one who genuinely seeks Him will leave this place unchanged. I declare it, I decree it this morning in the mighty name of Jesus. Father, I thank you this morning. I thank you for your people this morning. Lord, as you walk through this place this morning, I pray that you will touch every heart, every soul this morning. That you heal, you deliver, you set free, Father God. Whatever the need is this morning, that you will meet us by the point of our needs in the name of Jesus. Father, we become like Zacchaeus this morning. Father, we run this morning to the altar of grace. We run to your presence this morning because your word declares that in your presence, oh, marabatakatosete, oh, rebado shikata labato reto shete, rakato sete reto ramanto sete, there is fullness of joy. And that your joy is our strength this morning in the mighty name of Jesus. Don't you want to give the Lord a hand of praise? Hallelujah. As we will partake of the communion.